Here, dankie dat U groot en almagtig is. Dankie dat U altyd by ons is. Maak nie saak wat gebeur in ons lewe nie. Maak nie saak hoe moeilik die lewe soms is en hoe onverstaanbaar die lewe soms is. En hoe chaos en hoe seer en soveel dinge waaroor ons gaan. Dankie dat ons kan weet, ons verhouding met U bly staan. Ons is nog steeds deel van U en U is nog steeds deel van ons. U vloei in ons are, U is deel van ons harte. Dankie dat U teenwoordig is in ons lewe. Dankie dat ons die lewe, hoe moeilik dit ook al mag wees, saam met U mag lewe. Dankie Here. Dankie Here dat ons regtig net kan wees saam met U. En Here, help ons om toe te laat dat U wat in ons woon, ons lewe kom verander, ons gesond maak en ons help met U vrugte en vir ons kom wys wat dit beteken om voluit saam met U te lewe. Amen. Here, kom ons lees die teks. So dit is 'n lang stuk en dit is 'n baie bekende stuk, maar ek wil hê jy moet jouself inleef hierin. Ek wil hê jy moet, ek weet daar's baie tegniese goed en baie redenasies oor hoe dit fisies gebeur het, maar kom ons leef onsself net vir 'n oomblik in wat gebeur het. So hierdie stuk is geskryf heel waarskynlik in die tyd wat die Israeliete weggevoer is in ballingskap en vir hulle was dit belangrik om te weet wie God is. Want in daai tyd, as jy 'n oorlog verloor het, was dit amper so half erkenning dat die ander volk se God groter is as joune, want jy het mos nou verloor. En God kon jou dan nie beskerm nie. Maar God kom en hy sê vir hierdie mense, ek is groter as hulle gode. Ek het toegelaat dat julle weggevoer word, want julle was ongehoorsaam aan my, né? So, hierdie stuk is geskryf, so almal het verskillende gode gehad, jy het 'n songod gehad, en 'n seegod, en 'n aardegod, en al daai, hulle het verskillende name, en verskillende kulture, het verskillende soorte, maar is essensieel as jy God oor iets, of jy is kragtig en goddelik, want jy het hierdie sekere mag, soos die son, of jy is in beheer van die see. Maar, God kom en sê, ek is nie in beheer van iets nie. Ek het alles gemaak, alles wat julle dink so kragtig en magtig is, ek het alles gemaak. Ek is in beheer van alles. En dit is waar Genesis 1 gaan oor die grootheid van God. En God kom sê wat hy en wie hy is. So kom ons lees Genesis 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diep waters, maar die gees van God het oor alles oor die water gesweef. God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien, die lig is goed, en hy het die lig en die donker van mekaar geskei. God het die lig die dag genoem, en die donker het hy nag genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die eerste dag. Toe het God gesê, laat daar 'n gewelf wees tussen die waters en die waters om die waters van mekaar te skei. So het dit gebeur. God het die gewelf gemaak en die waters onder die gewelf geskei en die waters bo die gewelf. God het die gewelf hemel genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die tweede dag. Toe het God gesê, laat die waters onder die hemel op een plek bymekaar kom, sodat die droë grond sigbaar word. So het dit gebeur. God het die droë grond aarde genoem, en die waters wat bymekaar gekom het, het hy see genoem. En God het gesien, dit is goed. Toe het God gesê, laat daar uit die aarde groenigheid voortkom, groen plante wat saad gee en vrugtebome op die aarde, wat elkeen na sy aard vrugte dra, en waarvan die saad in sy vrug sit. So het dit gebeur.
Die aarde het groenplante laat uitsprei wat elkeen na sy aard saad gee en bome wat vrugte dra met die saad daarin, elkeen na sy aard. En God het gesien, dit is goed. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die 3de dag. Toe het God gesê, laat daar ligte wees aan die hemelgewelf om dag en nag van mekaar te skei. Hulle moet ook as tekens dien om seisoene, dae en jare aan te dui. Hulle moet ligte wees aan die hemelgewelf op die aarde, om op die aarde lig te gee. So het dit gebeur. God het die 2 groot ligte gemaak, die grootste om bedags te heers en die kleiner lig om snags te heers en ook die sterre. God het hulle in die hemelgewelf geplaas om op die aarde lig te gee, om oor dag en nag te heers en om lig en donker van mekaar te skei. En God het gesien, dit is goed. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die 4de dag. Toe het God gesê, laat die waters krioel van lewende wesens en laat daar voëls onder die hemelgewelf oor die aarde vlieg. God het die groot seediere geskep en al die ander lewende wesens waarvan die water krioel, almal na hulle aard. Ook al die voëls na hulle aard en God het gesien, dit is goed. Toe het God hulle geseën, wees vrugbaar, word baie en bewoon al die waters van die see en laat die voëls baie word op die land. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die 5de dag. Toe het God gesê, laat die aarde lewende wesens voortbring, elkeen na sy aard, makdiere, diere wat kruip, wilde diere, elkeen na sy aard. So het dit gebeur. God het die wilde diere op die aarde gemaak, elkeen na sy aard. Ook die makdiere, elkeen na sy aard, en ook die diere wat kruip, elkeen na sy aard. En God het gesien, dit is goed. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. Heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere op die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, let op, ek gee aan julle al die plante wat saad gee op die hele aarde, ook al die bome wat vrugte dra en saad gee, dit sal julle kos wees. Maar aan die wilde diere op die aarde en aan die voëls in die lug en aan die diere wat op die aarde kruip, aan alles wat leef, gee ek al die groen plante as kos. So het dit gebeur. Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die 6de dag. Die hemel en alles daarin is voltooi en ook die aarde op alles en alles daarop. Op die 7de dag was God reeds klaar met die skepingswerk en hy het gerus na al die werk wat hy gedoen het. Hy het die 7de dag as gereelde rustdag geheilig, want op daardie dag het hy gerus na al die skepingswerk wat hy gedoen het. Dit is dan die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. Ons lees tot sover. Ek wil hê jy moet gou jou oë toemaak. As jy bang is jy raak in die slaap, kyk maar net vir die grond, maar fokus. Maak jou oë toe. Imagine. Hoe sou dit gewees het as jy daar was? As jy daar was toe die Here alles gemaak het. Hoe die skepping aan mekaar gesit is. En men nou tyd en plek daaraan koppel en logika nie wees net daar. Imagine net, hoe moes dit gewees het? Hoe moes dit gelyk het? God se skepping. Presies aan mekaar gesit soos dit moes wees. So mooi, so kosbaar. Alles wat presies in mekaar pas, soos dit moet. Dit is amper soos 'n magic show.
waar mooiheid, grootheid, groei in mekaar pas. Soos 'n kunswerk wat vorm en verbasing bring aan almal wat dit aanskou en beleef. God se hande werk. God kom en hy vat chaos en onbruikbaarheid. En hy maak dit bruikbaar en mooi en hy bring orde en verwondering. So mooi. Alles perfek. Perfek om saam te werk, saam met mekaar. En dan maak God vir jou om alles op te pas, ook ingepas by alles, net soos wat jy moet wees. Om te leef in harmonie, binne in hierdie mooi, binne in God se teenwoordigheid. Jy pas op, jy versorg, en jy het lief. Daar's nie pyn nie, net verwondering en leef. Jy is saam met God, elke dag. Dit is wonderlik. Jy is syne en hy glimlag oor jou, hy kyk jou in die oë en jy weet, jy is kosbaar. 'n Perfekte wêreld, soos God dit wou gehad het. Julle kan julle oë oopmaak. Voor ons gekies het om te dink iemand anders weet beter, of ek weet beter, of ons weet beter as God, ons is slimmer, en ons wil graag op 'n manier net soos God of beter as God wees. Was dit hoe dit was? Perfek, 100% perfek. Alles soos wat dit moet wees. Eintlik hemel, nee? Ek dink die paradys was iets, as ons iets beskryf van wat hemel kan wees, was die paradys nogal die tuin van Eden, nogal is dit 'n goeie indikasie. Alles werk net saam, alles is in harmonie, alles is net saam met God. Presies soos wat God dit gemaak het. Maar ons het gekies om beter te weet. Ons het gekies om eerder vir die slang te luister. En dit het gemaak dat God 'n plan moes maak dat ons nie moes sterf nie, want hy het vir hulle gewaarsku gesê, as julle van daai boom eet, sterf jy, want dan was jy ongehoorsaam. En God is geregtig en hy's regverdig, so hy straf ongehoorsaamheid. So as straf en as seer kry en lelik wees en ongehoorsaamheid deel word van jou, dan moet God jou ook straf, nee? En die probleem is, ons kan nou nie meer voor God staan nie. Ons kan nie, want die oomblik as ons voor God gaan staan, gaan ons disintegreer, want hy moet ons sonde straf. Daai wat deel van ons are geword het, daai sonde wat deurtrek is, die keuses wat in ons harte gemaak het, is nou deel van ons. So eintlik moes God net gesê, dis nou verby, nee? Dis verby, want julle was ongehoorsaam. Maar God kies om eerder 'n ander plan te maak. Hy kies om ons eerder uit die tuin van Eden uit te laat gaan. En ja, weg te gaan van hierdie perfektheid. Maar hy straf ons.
Maar hy is lief vir ons, dat hy 'n plan gemaak het en gesê, maar julle het nou droog gemaak, maar kom terug na my toe. Kom terug na my toe, en daar's offers en allerlei goed wat hy in plek gestel het, sodat jy vir jou sondes kan betaal, sodat jy by God rein genoeg kan wees. Die probleem is, ons kry dit nie reg nie. Ons ken almal Kain en Abel se storie, van dit wat in ons harte aangaan, wat in hierdie een boetie se hart gebeur het. Dit is nie net goed wat ons doen nie, dit gebeur in ons harte. Ons sonde is deel van ons harte. En dis hoekom ons sukkel om by God uit te kom. Dis hoekom ons sukkel om so perfek genoeg te wees, om rein genoeg te wees, om sondeloos genoeg te wees, om by God te kom. Dis in ons harte. Ons kan dit nie sonder God doen nie. En hy stuur ons weg. En jare gaan verby en mense probeer by God uitkom, wat ons is gemaak om by hom te wees. Ons smag na hom. Ons kan nie sonder hom wees nie. Ons is 'n stuk weg van ons. Daar's 'n leegheid, daar's 'n leemte. En daar sal altyd 'n leemte wees as ons nie vir God het nie. Mense soek na God, hulle smag na God. Maar ons kan net nie by God uitkom nie, want ons is so vol sonde. Ons harte is so stikkend. En dan stuur God sy seun. Hy maak 'n plan dat ons weer by God kan uitkom, dat ons weer voor hom kan gaan staan en vir altyd by hom kan wees. En hy stuur sy seun om finaal te betaal vir hierdie sonde wat so vervleg is in ons harte. En hy beloof, eendag sal alles weer wees soos wat dit was toe hy dit gemaak het, soos wat hy dit gemaak het om te wees, dat ons permanent, sonder hierdie verskriklike seer wat ons veroorsaak het, by hom kan wees, en net kan wees, en leef saam met hom. En eendag gaan hy kom, en hy gaan finaal kom afhandel, hierdie sonde, hy gaan kom afreken met hierdie sonde, maar hy kan nie dit doen, as is nog deel van ons is nie, want dan word ons saam met hom vernietig. Nee? So hy het sy seun gestuur om ons 'n kans te gee om saam met hom te kan wees. Om ontslae te raak van dit wat in jou hart is. Om ontslae te raak van hierdie sonde. En hy het vir ons 'n kans gegee en hy het gesê, as jy glo met jou hart dat Jesus vir jou sondes kom sterf het, dat hy namens jou aan daai kruis betaal het vir alles wat sleg is, waarmee jy so deurtrek is, dan word jy vrygemaak. En in plaas van dat jy deurtrek is met sonde, word jy deurtrek met God en sy Heilige Gees. Jy word nuut, dis letterlik, jy word nuut gebore, jou DNA verander. Jy word gevul met die Gees. En dan kan ons kies om anders te lewe. Dan kan ons kies om sonder sonde te lewe. Want jy word vry. En as God dan eendag kom om die sonde te straf, dan hoef hy nie vir jou te straf nie, want jy is nuut gemaak. God sien die Gees, sy Gees wat in jou is, en jy kan vir ewig saam met hom wees. En dis hoekom dit so belangrik is, dat ons mense moet help beleef, help aanvaar wat God vir hulle kom doen het, om mense te kom help so vinnig en soveel as moontlik, dat hulle lewe ook nuut word, sodat hulle nie ook gestraf hoef te word, as God ons sondes kom straf nie. Jy word vry, jy word nuut. En ons kan elkeen, ons kan weer leef saam met God. En dis 'n verskriklike groot geskenk wat die Here vir ons kom gee het. So ons sit hier vandag en ons sê, ek het my hart vir die Here gegee. En wat gebeur as ons dit doen? 'n Stukkie van God se paradys begin weer wakker word in jou. Jy word weer deel van hoe dit kan wees. En dis wat kinders van God is, en dis wat gebeur wanneer die koninkryk van God in ons hart begin leef.
Die koninkryk van God word dan stukkie vir stukkie deel van hierdie wêreld. En die amazing ding is, dit is wat die kerk is, nê? Is ons wat kinders van God word, kom by mekaar en ons begin stukkie vir stukkie weer hierdie paradys leef, binne in 'n stukkende wêreld. Onthou, God het nog nie kom afreken met sonde in hierdie wêreld nie. Hy moet nog kom. Maar binne in hierdie stukkende wêreld word hierdie paradys, God se koninkryk, God se liefde weer sigbaar in sy gemeentes. Daar waar sy kinders by mekaar kom, word ons weer soos wat God ons gemaak het om te wees. En waarvoor is ons gemaak? Ons is gemaak om op te pas, om opreg lief te hê, om te regeer saam met God in liefde in die beeld van God. En hoe doen ons dit? Hoe weet ons hoe lyk God se koninkryk? Hoe is ons besig om hierdie God se koninkryk te leef tussen mekaar en dat dit uitstraal uit ons uit in hierdie wêreld en dat mense, dit amper mense verblind en sê, maar ek wil ook dit hê. Ek wil ook deel van hierdie koninkryk wees. Ek wil ook deel hê in hierdie vryheid, in hierdie nuwe lewe, in hierdie stuk hemel wat die Here vir ons kom gee het. Hoe lyk dit? Dit lyk soos die vrugte van die Gees. Dit lyk soos dit wat gebeur as ons deurtrek word deur die Gees. So wanneer ons dit doen, ons kom net weer met Galasiërs uit. Wanneer ons dit doen, wanneer ons dit leef onder mekaar, verander ons die wêreld. En as ons as gemeente sê, ons gee om vir mekaar. Ons is daar om mekaar te dra. Hoe gee ons om vir mekaar? Hoe is ons wat God ons gemaak het om te wees? Dan is dit soos wat God gesê het. Dan is ons lief vir mekaar. Opreg lief vir mekaar. Dan ervaar ons vreugde. Nie omdat my omstandighede, onthou ons omstandighede is dieselfde. Ons omstandighede word nie noodwendig maanskyn en rose nie, maar dit is wat hier binne in jou hart gebeur, nê, wat nuut word. Jy ervaar vreugde, want God is in jou. God, jy is deurtrek met God. Jy kan nie anders as om vreugde te ervaar nie. Die God van die heelal is binne in jou. En hy is lief vir jou, en hy sê jy is kosbaar, en hy kyk vir jou in jou oë, en hy sê vir jou, my kind, ek sien jou raak. Ek sien jou raak, ek is so lief vir jou. Hey, ons kan amper nie anders as om hierdie amazing vreugde te ervaar, as yes, ek is God se. Vrede. Die ongelooflike vrede om te weet, maar ja, die wêreld is verskriklik. Maar ek is God se. Ek is okay. Ek kan my bes probeer om die wêreld 'n beter plek te maak, maar ek sal altyd okay wees, want ek bly God se. Geduld. Wanneer ons hierdie liefde en vreugde en vrede ervaar, dan kyk ons anders na die wêreld. Dan kyk ons anders na stikkend wees. En dan raak ons meer geduldig. Vriendelik. Die manier ons mekaar hanteer. Goedhartig. Ek wil goedhartig wees. Ek wil ander mense goed doen aan ander mense. Want ek wil hê, hulle moet iets van hierdie liefde, kosbaarheid en grootheid van God ervaar. Binne in hulle seer kry, binne in hulle rou, binne in hulle chaos. Getrouheid. Te weet, ek kan iemand vertrou, ons kan mekaar leer vertrou, maar meer as dit, God is getrou. Nederig. Dit sê maar, dit is nie omdat ek so awesome is nie. God het hierdie in my gedoen. God het hierdie in my gedoen, en selfbeheersing. Om te sê, ek kan kies, om te sê, ek kan kies om vir God te kies, om reg te leef volgens God se wil. Ek kan dit nou kies, want ek is vrygemaak. Ek hoef nie meer te sê, ek kon dit nie gehelp het nie. Want jy is genees van jou sonde. Jy kan anders kies.
Jy is nie meer 'n slaaf van jou sondes nie. God het vir jou betaal. Jy's nuut gemaak. Jy's die Gees in jou. Jy kan kies. Dit is moeilik, maar jy kan kies. God het vir jou daai mag gegee om selfbeheersing toe te pas, om die regte ding te doen. So die kerk word 'n stukkie oase van daardie wêreld waaroor ons almal droom. 'n Wêreld waar ons word wat ons gemaak is om te wees. Nie dat ons dit altyd reg kry nie, nê? Ons bly mense. Maar dit is waarna ons streef. Dit is waarna God ons roep. Om mense te help, om saam met mekaar iets te word wat God gemaak het om ons te wees. Hierdie wonderlike skepping wat hy ons gemaak het, om in te leef, om op te pas en daar te wees, en saam met hom die lewe te lewe. Lewe is 'n geskenk. Dit is 'n groot geskenk van die hemelse, die God van die heelal, wat hy vir jou kom gee het. Hy het lewe in jou ingeblaas. Jy is deel van hom. Om sy koninkryk te laat kom in mense se harte en stukkie vir stukkie hemel op aarde te wees. En dis waarvoor ons geroep is, om stukkies hemel, God se koninkryk, nie net in ons harte, in ons harte te laat groei. En wanneer dit in ons harte groei, dan borrel dit uit ons uit. En ons kan nie help om daai stukkies vir ander mense ook te bied nie. Nie om dit te aanvaar of nie te aanvaar nie, maar dis wat ons vir hulle bied, is wat God vir hulle bied. Ons word geseënd, ons is geseënd. Nie omdat alles goed gaan nie, want ons leef in 'n stikkende wêreld en daar gebeur goed wat ons glad nie verstaan nie. Maar omdat God ons sin is, omdat ons God sin is, en stukkie vir stukkie weer kan word wat God ons gemaak het om te wees. Ek wil jou uitnooi, kom ons wees weer net vir 'n oomblik op God se skoot. En wees net en beleef net, maak jou oë toe, nou ek sal tyd gee vir stil gebed. Wees net saam met God en vra hom, Here, help dat ek so sal leef en so keuses sal maak dat U deel van my DNA sal word en dat ek dit net so sal leef. Want as dit deel van ons DNA word, dan is dit nie geforseerd nie. Dan leef ons nie God se 10 gebooie geforseerd omdat ons bang is vir iets nie. Dan leef ons dit, want is deel van ons DNA. Dis die regte ding om te doen. Dis hoe ons voluit lewe. Dis hoe ons anders lewe. Dus kom ons vra vir die Here, Here, maak U deel van my DNA. Kom ons word stil.
is U se, Here. Ek is U se, Here. Here, dit bly net so ongelooflik om te dink dat ek is U se. Ek is kosbaar. U sien my raak. U kyk vir my. Die God van die heelal wat alles gemaak het, wat groter en sterker en magtiger is enige iets wat ons ooit kan dink te groot vir ons is. Ek is U se. Dankie, Here. Dankie, Here. En Here, mag ek al hoe meer waardig genoeg wees om U se te wees. Mag ek toelaat dat U my hart verander, dat U my kom genees, dat U my anders kosbaar by U mag laat leef. Verander my lewe, Here. En help my om ook anders te kyk. U skepping, U mense in die oë te kyk en U liefde raak te sien. Amen.